Bywoner geskryf deur Ad Kreer. 'N Groot boek met 'n groot storie. 600 bladsye van pure leesgenot. Die Meyers is stinkryk. Waarom boer hulle op 'n koopplaas ver van hulle erfgrond? Skud die leesvere reg vir 'n nostalgiese storie oor plaaslewe, hede en verlede. Verhoudings, liefde, vreugde, teleurstelling, angs, verraad en moord. Versmelt met die lewe van 'n rotsvaste boer en sy eggenote, Alexis. Word groot saam met hulle vier kinders, Tobias, Blanche, Aldo en Vicky. Altyd Vicky. Steek die kop in 'n muurnis karakters, sienlik en onsienlik. Ons Frans en dwars Frans. Japan en Bharat Naran. Twysie en Blinde Dries en vele meer. Moordend, jaloerse, troeteldiere, mensvreter krokodille, lastige bobbejane, rondlopers seekoeie, husse met lang ore, helms, tokkelossies, trolle, voorvaders en engele. Vir aanhangers van hartverblydende gesinsdramas en opwindende raaisels is Bywoner 'n moet lees. Dankie dat jy die tyd geneem het om hierdie video te kyk. Dit sal wonderlik wees as jy like kan klik en subscribe. Ons het al die nodige skakels in die videobeskrywing geplaas vir jou gerief.